Goeiedag almal, dit is Theo. Deuteronomium 8 vers 11. Neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet nie. En dan lees ons daar in Spreuke 3 vers 1. My kind, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar. Wat 'n kragtige, wonderlike, liefdevolle uitnodiging is dit nie in die hart van die Here nie. Die Hebreëse woord vir onderwysing, vergeet my onderwysing nie, is Torah, en dit dui op 'n voorskrif of 'n statuut, 'n ewige insetting. Die primitiewe wortel van hierdie woord Torah is die Hebreëse woord jarah, wat dui op vloeiende lewende water en ook op 'n boogskutter wat die merk of die teiken raak skiet. Nou hierdie woord jarah, wat kom van die woordjie Torah, word in Psalm 25 vers 12 en 13 soos volg gebruik. Wie tog is die man wat die Here vrees? Hy, die Here, sal hom leer, jarah, aangaande die weg wat hy moet kies. En luister hierna, sodat hy sal vernag in die goeie en sy nageslag sal die land besit. Nou hierdie woordjie jarah in hierdie konteks beteken ek, die Here, sal jou leer om die merk, die teiken, jou doelwitte raak te skiet. Die primitiewe wortel van jarah, wat dui op vloeiende lewende water, word duidelik binne die konteks van Jesus Christus uitgebeeld toe hy self in Johannes 4 vers 10 gesê het. Jesus antwoord en sê vir haar: as jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Spreuke 3 vers 1 gaan aan en hy sê, my kind, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar. Nou hierdie woordjie gebooie is mitzwa in Hebreëus, wat dui op 'n gebod, 'n ordonnansie wat rigting aandui. Al die gebooie, die mitzwa van God, word in 'n neutedop in Matteus 22 vers 36 tot 40 aan ons oorgedra. Sê meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Jesus gaan verder en hy sê, dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Want aan hierdie twee gebooie hang die hele wet, die Torah en die profete. Spreuke 3 vers 1 en 2, kom ons maak dit ons gebed vandag en sê, Here, help in my moeilike omstandighede, wil ek U nooit vergeet nie. Die Here kom en hy sê daar vir jou, my kind, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder.